Salams and welcome. We are continuing with chapter number 2 of the Heilige Quran, chapter number 2, Surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Hierdie boek waarin geen twyfel is nie, is 'n leiding vir die Godvreesende, wat in die onsigbare dinge glo, die wie gereeld hulle gebede onderhou en wat spandeer in die weg van Allah van dit waarmee ons hulle begunstig het, en glo in dit wat van u, en wie is u? U Muhammad sallallahu alayhi wasallam, en glo in dit wat aan u en aan hulle voor u geopenbaar is, en wat onrukbaar in die Heernamaals glo. Hulle wat die weg van hulle Here bewandel, en wat daarom voorspoedig sal wees. Hulle wat nie wil glo nie, sal waarlik nooit glo nie, of hy hulle nou waarsku al dan nie. Allah het hulle harte en hul ore verseël, en daar is 'n sluier voor hul oë. Op hulle wag 'n ontsettende straf. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillah.